Maar coach het nog gespeeld daai tyd, né? Ja, ek dink ek het nog daai jaar gespeel. Ja, ek dink ek het daai jaar of jaar daarna nog gespeel ook nog. Ek het gespeel in hoeveel Golden Games het coach gehad? Oor nee. Oor die 100. Ja, maar baie. Ja. En nog al die pad op nie. Nee, ek het tegniek om gespeel jaar terug. Yes, ja. Arnolds. Hou Arnolds. Arnolds, ja. Ja, en nog het ek gespeel van ek was al die eerste kaptein toe hulle begin het. Was ek kaptein, was ek nog die jongste in die span ook. Lekker. Maar dat is baie jare terug. Ja, ja. En ek was daar. Maar daai was ook vir my weer eens. Almal sê ek is ek hakker te skryf dat ek verder kom. En jy sê dit vir my ook. En almal sê ja, maar wat sy nou, jy sê ek het op een visual gespeel het wat ek al. My maat, Ruben Kreer. En daai huis was die flanke gewees van die bille. en ek het eerlijk waar sê, hulle was baie meer rugbyspelers as ek. En dit was vir my lekker van haar. Maar die hakker was nie so goed nie. Dit is ook al een gespeel. Ek wil flank speel, ek wil die hakker speel.